Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartelijk welkom by Frans Kook. Wintertyd is Kerriekostyd en as jy eers die kuns verstaan om jou eie speserymengsels vars te maal, sal jy gou agterkom, jy het nie veel meer nodig nie. Skaf net vir jou 'n lekker speserymeultjie aan of koop 'n koffiemeultjie. 'N Stamper en vysel werk ook net so goed. Die sukses van jou kerrie hang grotendeels af van die speserye wat jy gebruik. Daar is niks fout met gekoopte kerriepoeier nie, maar jou kerriepoeier sal net daardie ietsie ekstra hê as jy jou eie kerriepoeier maak. Ek maak so, ek rooster 7 eetlepels koriandersaad in 'n droë pan, laat dit afkoel en dan stamp ek dit fyn. Daarna meng ek dit met 3 eetlepels elk vars gemaalde swartpeper, mosterdpoeier, fyn gemmerpoeier, gemaalde kardemom en kaneel. Ek gooi verder 'n teelepel elk rooi peper en brandrusie vlokkies by en laastens 4 eetlepels fyn komyn. Ek meng alles goed en berei dit in 'n donker, ligdigte houer op 'n koel, droë plek. En daar het jy jou eie kerriemengsel. Maar terug by ons varkworsies in 'n pikante speserysous. Jy het die volgende bestanddele nodig: 500 gram varkworsies, 1 eetlepel botter, 1 ui gekap, 1 groen soetrusie ontpit en gekap, 2 teelepels matige kerriepoeier, 0,5 teelepel paprika, 1 eetlepel koekmeel, 1 koppie hoenderaftreksel, 2 eetlepels appelasyn, 2 teelepels suiker, 1 blik pynappelstukkies en sout en swartpeper na smaak. Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppie soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Braai die varkworsies volgens die aanwysings op die verpakking en sny in skyfies. Verhit nou die botter in 'n pan en soteer die ei en soetrusie vir 'n paar minute. Roer nou die kerriepoeier en paprika by en braai vir nog so 'n paar minute. Roer die meel by en dan geleidelik die aftreksel om 'n lekker sous te vorm. Voeg nou die asyn, suiker en pynappelstukke met die vloeistof by en prit oor medium hitte tot die sous lekker verdik. Roer laastens die worsies by en verhit tot deur warm. Sit voor met kapok aardappels. Nou ja, daar is jou varkworsies, bangers en mash, soos ons het nou in goeie Afrikaans ken. Varkworsies in 'n pikante speserysous, so 'n hele nuwe manier om varkworsies vir jou gesin voor te sit. Maak hom in plaas van 'n foto op ons Facebookblad en laat weet vir ons hoe dit gesmaak. Onthou, al ons resepte verskyn by www.franskook.co.za. Klets ook saam op ons Facebookblad, baie maklik. Jy gaan soek maar net Frans Kook, so ook by Instagram. Stuur ook gerus jou resepte aan resept by franskook.co.za. Goeie nuus is dat jy 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak kan wen as ons jou resep kies vir ons Vrydag Frans Kook. Want op Vrydag kom maak ons luisteraars mos kos hier op Frans Kook. Dan het ons nog 'n groter verrassing vir jou. Stuur vir ons 'n resep met Crown National se produkte as bestanddeel en jy staan 'n kans om R1000 se Crown National produkte te wen. Glad nie te versmaai nie, nee. So spring sommer nou weg en stuur daardie lekker resepte van julle aan resep by franskook.co.za. Môre is natuurlik die beurt van ons bekendes om te kon kos maak en sanger Pieter Smit deel sy resep vir botterskorsie en biltongsop. Tot dan, my naam is Frans Swart, lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.